Voor de volgende twee episodes van Lion Kubai sleep ons een off-tracks 4x4 sleepwalk caravan naar Elandskloof voor Helplaas, net buiten Dalstroom. Hierdie caravan wordt volledig in off-tracks sy eie plaatmetaal verwerkingsfabriek vervaardig met plaatmetaal wat elektrisch gegalvaniseer wordt. So word die risiko van roes tot een absolute minimum beperk. Wanneer een mens so bij een kampeerplek aankom, is het belangrijk om die typografie te bekijken om zeker te maken dat jouw karavaan mooi netjes recht gaan staan. Sy. Is daar handbriek aan? Hy is aan. Hierdie ouetjie is aan. Daai handbriek is aan. Alhoewel hierdie karavaan deur een persoon opgeslaan kan word, is dit voordelig om een maat te hê wat 'n handjie kan bysit. Na die bande losgemaak is en die seil afgehaal is, is dit net een lekker harde trek en sien daar. Daarna volgt die normale beginsels van tent opslaan, soos grondseile, kante vastkap en palen opslaan vir afdakke bo oor 'n gemakkelijke kombuis, met een uittrek, twee plaat gasstoof en opwasbak aan die een kant en een box ijskas en vrieskas aan die ander. En so tussen die opslaan deur het ons kennis gemaakt met Grys die volstruis, wat so mak is soos 'n wilde hoender. Die bed vir vier wat lekker hoog slaap, bied seker gemoedsrus aan meeste mense in alle kampscenario's, behalwe mense soos ek. Soos wat ons hier opslaan, wonder ek by myself of Amanda weet hoe koud dit saans hier in Dalstroom kan raak. Gelukkig het my chalet een lekker gasverwarmer en een baksteenmuur. Ouder gewoonte is dit weer tyd om in die koppe van die kampeerders te kom, sodat ek kan probeer uitvind hoekom hierdie mense doen wat hulle doen. Na 'n lekker besige dag hier op Elandskloof, kuier ons vanaand saam met Charlton en Andries. Is lekker om julle te sien. Dankie dat julle met ons bietjie gesels vanaand hier op Lion Kubai. Ons stel baie belang om uit te vind wat in kampers se koppe aangaan. En een van die vrae wat ons gereeld van mense vra is, hoekom kamp jy? Charlton, hoekom kamp jy? Ag, jy weet, dis familietyd, vriendetyd. Ons het nou, vanavond het ons nou hier so die mense wat die eerste keer kampeer. So, het is altyd een lekker tyd om so met jou vriende en familie te spandeer. Ja. Die atmosfeer, die vieren, die lekker braai. Ja. So, dis hoekom ons dit doen, ja. Ja. Andries? Jy het nou saamgekom. Het hy jou arm moes draai of was jy daarom lus vir bietjie saamkom? Nee, ek is altyd lus vir avontuur. Ek geniet dit, is lekker. Ek dink meer hy mis die vrou se arm gedraai het, maar ja, dis soos hy sê, dis familietyd, die atmosfeer. Ja. Is baie lekker. Nee, dis fantasties. Sê vir my, is julle hier vir enige ander aktiwiteite? Ja, Elandskloof het ons kan vir hulle vang hierso. Daar's 'n swembad vir die warmwater, swembad vir die kinders. Paardry, ons kan bietjie met die fietser ry hierso. Ja. Staproetes. Dit so 'n goeie kombinasie vir almal. Ja. Weet, iets vir ons om te doen, iets vir die familie om te doen en natuurlik 'n lekker rustige tyd in die natuur. Dit lyk asof jy 'n netjiese netjies uitgerus is of toegerus is. Ja. Kamp jy gereeld?
Ons kamp gereeld, ons het nou onlangs een nieuwe kampeerder gekry. Ek dink het is belangrijk dat jy die basis goeders moet hee as jy kampeer. Ja. Voor ons is gerieflik, wat jy by die huis het, wil jy hier so amper hier so. Ja. Behalwe vir die TV, jy weet. Ja. Dit is omtrent die enigste ding wat jy nie so. Die skotel sien ek is ja, nie hier nie. Ja, die skotel is glad nie hier so. Ja. Ja, ja. Ja, so dit is, ons is gerieflik, ons ja. Wat ons nodig het. Ja, ek sien dit is een 4x4 ja. Kampeerder, dit ja. Is dit recht. Dit is een 4x4 kampeerder, maak het een bietjie makkelijker as jy in die bos is en so. Ja. Andries, dit is nou jou eerste keer wat jy, kom ons nou sê, ambtelik kamp. Dat is recht, ja. So, hoe was dit vir jou gewees? Dit was baie lekker, dat pleaseblok is baie nice, baie lekker. Die kampterrein is mooi skoon en hekies, ek hou daarvan. Het is baie lekker, ek geniet het. Het is bykie in die natuur, ja. En saam met die familie tyd. So, ja. Het is baie lekker, ek sal definitief dit weer oorweeg. Ja. Maar jy sê, jy het so bykie gesikkel om jou vrou Althea te kry, om saam te kom, denk jy, ons kan bykie met haar gesels en hoor by haar, wat is haar vrese rondom kamp? Ja, ek denk, jy kan met haar gesels, ek denk is maar, die idee van, het is nie gemakkelijk nie, as jy in een chalet bly en op een hotel bly, is baie gemakkelijker. Ja. Maar as jy goed ingerig is soos Charlton, dan denk ek, kan mens gemakkelijk lewe, ja. Jy kan gemakkelijk bly so. Kan ons haar bykie vram te kom ja, gesels? Ja. Ek is nie een groot kamper nie, ek het een keer probeer en het was nie goed gewees nie. So, hierdie is een goeie ondervinding so ver. Ja. En gelukkig is het nie te koud nie, so ons geniet dit. Amanda, my mede-aanbieder, daag my nou uit om ook te kamp. Ek moet sê, ek is nie een groot kamper self nie, en ek wil graag bykie by die kampers hoor. So ek deel jou sentiment, en ek denk jy moet maar die program saam met my kyk, want op die ouend hoop ons om in die koppe van kampeerders te kom, en self te weet, maar wat is dit? Hoekom pak een mens, jy weet, vrijdagmiddag, jy weet, jou karavaan of jou tent, en rij deur en pak weer uit en pak weer in as jy terugkom. En ek wil graag die antwoord ontdek. Charlton, dan hoor ek, jy daarom hou forel uitgetrek vandag. Ja, nee, so 1.2 kilogram forel ja, gevang. Ja. Dit was nogal baie nice gewees en ja. Is baie lekker gewees. Dit is altyd deel van die sport gewees om vir jou ja. Vrienden te wees dat jy vis kan vang daarom. Daar sê, daar sê. Ja, so dit was baie lekker gewees. Een bykie challenging gewees, ja. As hulle sê in Engels, ja. Maar baie lekker gewees. Nou kom ek sê vir jou, ek het nou hulp nodig. Ja. So ek wil by jou hoor, kan ons morgenoggend ook saam met jou gaan vang, dat jy so bykie vir ons touwys maak. Ek het lang teruggevang, maar ek is nie heeltemal waar ek moet wees met forel visvang nie. En ons wil graag daarom enetjie uittrek, dat die kykers kan sien hoe dit gebeur. Ja, geen probleem nie. Het is, ja. En Andries, kom jy saam morgen? Ek gaan verseker saam morgen, want ek het self bietjie langklaas gevang, maar ja. Ons gaan verseker morgen in die waterstoets. Nou ja, ons gesels nou met opa Kobus Komrink. Nou, ek kyk altyd na een man se hande. Kyk, as een man goeie en grove hande het, dan weet jy, hy is een boer van murg en been. Kobus, wat se type wild het julle en hoeveel soorte? Ek het op een stadium gesien, het lyk soos die Serengeti waar sy opdraande gaan vat. Nee, ons het die blesbok is natuurlijk die meeste, omdat hy meer een hoofveld wild is. Hy teel goed aan. Hier is so plus minus 400-500 van hulle. Op die plaas en daar is so 150 swartwillebeeste. Takbokke, so sekere 300. Springbokkie, sikkelons, daar is maar net 7. Elande is hier so in die 30. Daar is een paar rooihartbeeste. Daar is een paar bergzebras. Sê gaan maar die verskil tussen die breinstreep zebra en die swart. Jou gewone zebra, wat jy nie wil in jou gewone zebra, bekende zebra, is een wit en een swart streep met een skade weer op die wit streep. Jou bergzebra is een wit en een swart streep, solide strepe, en aan die strepe loop ook verder op die voete. En wat is die verskil tussen hulle? Is dit een enige harde dier of is dit normaal? Nee, het is twee verskillende species. Dus, jou bergzebra is natuurlijk baie skaarser as jou gewone zebra. En hulle persoonlikhede? Nee, dat is maar amper dieselfde. Die bergzebra is bietjie kleiner as die gewone zebra en hy is baie meer skaars.
En nog wild wat jy het? Dan het ons van die natuurlijk het ons steenbokkies, duikertjies baie, vaalribbokkies, rooi ribbokkies. En dan kry het ons, ek het vir die eerste keer een paar jaar terug een erdvark gesien, wat ek in die pad gekry het, wat langs my geloop het. En een cheetah of een luiperd? Ja, ons het een cheetah hier gehad, wat ons eindelijk kwaad voor was, en, want hy het een pony gevang, en hy het een kalf gevang, en hy het een paar skape gevang. Maar hy is honger, opa Kobus. En sy het toe drie kleintjies gehad, en toe was ons nou kwaad vir die cheetah. Maar toe kom ons naderhand achter, die bosvarke boer nie meer in die mielielande nie, so sy eet die bosvarke. Nou, toe was ons nou nie meer kwaad van nie. Daar is al kinders daar buiten, wat nie een idee het, wat is die verskil tussen een takbok en een blesbok en een springbok nie. Wat is uniek aan die takbokke wat hier so is op Dullstroom, op jou plaas? Hulle is meer liever vir jou natdele, jou vleilande, alhoewel hulle oorals voorkom, maar hy is baie uniek omdat hy baie lekker is as jy hom geslag het. Hy is sies Kobus, man. Sy vleis is baie naby aan 'n skaap. Kobus, nou maar as jy sê dit proe soos skaap, dan het jy seker baie spitbraai hierso. Ja, ons spitbraai die takbok ook, en baie mense strei, hulle sê nee, dit is 'n skaap. Al wat jy kan sien, dis nie 'n skaap nie, sy nek is bietjie langer. En die smaak van die vleis is baie lekker. En hy is ook een geharde dier vir die winter hierso, nee? Want hy is mos nie sneeuw, moet hy mos oorleef. Ja, hy kom baie goed dier die winter in die vleie, omdat hy lief is om in die vleie te loop, daar is groen grasies en daar is gras wat hulle kan vreet. Jou swakste dier hier op hierdie groot weiveld in die winter? Springbokke. Hoekom? Ons sikkel met hulle, hy is omdat hy maar bietjie pieperig is en die jakkalse vang hom en hy vreet baie selectief, hy wil baie klein groen fijn grasies hê. Vol nonsens. Ja. Wat se wild het julle hier begin? Dit was omtrent hier in die 50er jare, het ons met wild, ons het 'n klein kampie in die middel van die plaas, nie klein, 50 hektaar kamp in die middel van die plaas gehad, wat ons mooi toegemaak het, en toe het ons begin met blesbokke. Wat toe op 'n stadium weer deur honde gevang was, en had 'n paar oorgebly, en dit is toe nou die wild wat ons, die blesbokke wat ons op die oomblik het, is die nageslag van daai klomp. Ons het op een stadium weer een klompie ooie ingebring, en ek het toe ek nou plaas toegekom het, het ek die hele plaas toegespan met wildweining, so die wild loop eintlik enige plek op die plaas, waar ons nog boer met skape en beeste. Kobus, ek wil nou vir jou baie sensitieve vraag vraag. Maar grys die volstruis, het nou al my kos kom oppik daar op die kamp, en dan sien ek, daar gaan sy na hierdie in toe, en dan druk sy haar nek deur hy tent, en dan gaan sy na die volgende in toe, en sy kyk, wat kan sy oppik? Wat interessant is, ek weet of jy geweet het nie, maar dalk sy die klein goed daar op die rusbank kan kyk, maar een volstruis is baie liefe blink goed. Moe nie ringe laat rondlee as jy hier kom kamp nie, moe nie hangerkies laat rondlee, moet ook nie. Ek sien al die ritsluiters van die tent, pik, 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 wat doen nou Grys hier? Ons het toe ons nou met die wild begin meer maak en so, en het was een van die species wat ons toe nou maar begin het, was volstruise ook. Net om vir die, wat mooi is vir die mense en wat snaaks is. Nou die ou Grys wat in die kamp loop, was een van die groep wat ons in die veld gevang het, die kleintjies, omdat die volstruise kan nie die kleintjies in die veld groot maak nie. Dan vang ons die kleintjies, as ons betyds is, dan maak ons hulle groot, haans groot. Is dit spesifiek vir die jakkalse? Ja, en die koue, hulle is nie soos 'n hoender wat boer hulle gaan sit nie. Hulle sal miskien vir die eerste week net op die kleintjies, dan hardloop die kleintjies, en die kleintjies hardloop sommer in rigtings, en hulle kry koud. En dan vang ons hulle, en dan maak ons hulle haans groot. En Grys was nou een van die wat haans groot geword het. Maar sy het nie een vlerk nie, wat het van haar vlerk geword? Toen sy baie klein was, het die hond haar vlerk afgebyt. Sies toch. En ja, ons het na die dag het sy my motorfiets die sleutels uitgetrek en ingesluk. So ons soek nog die sleutels. Kobus, toe stoot jy seker waar jy wil wees. Ja, nee, dit was nou eindelijk een groot, groot ding gewees. Ons het maar vir hulle gesê, hulle moet nou maar kyk in die kamp waar sy mis, en kyk of ons nie die sledels weer kan kry nie. Kom, soek een sledel en wen, Toyota. Ja, so iets. Nee, en sy is baie, mens lach eindelijk vir haar, as die mense hier kom, dan sien jy, terwijl hulle uitpak, dan steek sy haar kop oorals in. Ja. Sy eet tot vleis ook. So een vol struis. Kom keier toch vir Grys hier op Elandskloof by Kobus. Kobus, nog iets interessant wat
ander mense nie van weet nie, wat jy graag wil nooi om te kom sê, kom rus by ons, want hier is uniek. Ons het 'n suiwer skoon lig so ver. Daar's baie atlete wat hier kom oefen, omdat ons so baie hoog is. En dan in die kamp, die meeste mense wat hier kom, hulle sê dis baie rustig, dis stil. Party van die vrouens sê hulle kan amper nie slaap nie, so stil is dit in die nag. Hulle hoor niks. Ja, maar kyk, ons is so gewoond aan die stad se lawaai dat om hier net toe kom het jy omtrent oorpyn as jy teruggaan. Dis heeltemal reg. Dis vanaand in die week as jy nie mense is nie, is dit baie stil. Wat vir lekker is, Kobus, weet jy, mense kom hiernatoe vir 1 of 2 dae, dan voel dit of jy 2 weke weg was. Is dit nie snaaks hoe mense liggaam net totaal en al rus as jy iets anders sien, iets anders ervaar en ook die wild beleef nie? Ja, jy weet, in die verlede, ons het begin met die forel nie. Dit was oorspronkelijk omdat die mense wil kom forel vang. En dan doen die vrouens niks nie? Dan die vrouens niks so goed doen. Maar ons vind nou al dat ons meeste mense wat hiernatoe kom, is mense wat nie meer vir die forel kom nie. Hulle kom net om die rustigheid te hê. Hulle sit net en doen niks, loop rond, ry fiets. Hulle wil net die rustigheid hê. Gisteraand kon die seentjie binne in my nie aan die slaap raak nie. Ten spyte van die soliede baksteenmure en gasverwarmer. Dit was egter nie die koue wat my wakker gehou het nie, maar die wonderlike vooruitsig van visvang in die Mekka van kunsvlieghengel hier op Elandskloof in die Dalstroomkontrein. Om my kans te verbeter om die uitdaging teen die natuur te wen, het ons voor ons vertrek eers 'n draai gaan maak by Charles van die professionele kunsvlieghengelwinkel op Linwoodweg in Pretoria. Hier het hy vir my raad gegee oor watter stok om te gebruik, die regte lyn aangesit en verskeie kunsvlieë vir my saamgegee, waarvan die swart hoeliebugger volgens hom die mees suksesvolste sou wees. Alhoewel ek 15 jaar gelede by die Einste Charles 'n kunsvlieghengel kursus bygewoon het, wou hy daarom eers sien of die tegniek wat hy my toegeleer het steeds werk. Met al hierdie voorbereiding het ek aangetree vir die stryd teen die natuur en natuurlik ook teen Charlton, 'n gesoute vlieghengelaar. Charlton, ek sien jy het so 'n mooi aksie daar op die einde van jou gooi. Vertel my so 'n bietjie, hoe kry jy dat die lyn so mooi in die water gaan lê? Ag, ek dink alles kom neer ook op oefening. Ja. En meeste van ons vlieghengelaars gooi maar so van die kant af. Ja. En wat ek doen is, so op die einde voor ek kom neersit, ja, dan bring ek hom net so bietjie oor my skouer. En dan Goed, ek het al probeer en oor my skouer so. Hy loop net, ja. Maar jy sal sien, hy sal dan verander in die lig, sien net jou hy sweep aksie moet nog steeds gehou word. So in jou oefening, sê jy voel hier waar jy moet meer die agtertoe moet trek. Ja. Hoe jy hom sal moet trek as jy stywer lê. Natuurlik, die tipe vlieg is baie belangrik. So watter vlieg gebruik jy op die oomblik? Op die oomblik gebruik ek 'n vers hoeliebugger. Ja. Maar dieselfde as 'n swart hoeliebugger, hy is net vers. Ja. Ek dink net maar, mense het maar na die omgewing moet kyk wat so tipe goggeltjies hier is. Is daar baie verre bykies is pers, ja, swart en so, dit is maar die. Charlton, sê gou vir my, as jy hulle nou gevang het, sit jy hom so 'n bietjie op die kole, release jy hom, laat jy hom weer teruggaan, wat? Ek, soms haal ek hulle uit, haal ek so 1 of 2 uit. Ja. Dan, vir my die beste is, ek rook hom. So ek ja, rook ek hier by die kamp en dan, dit werk mos maar die beste, maar ek vang 99% maar catch and release. Ja. Vertel my 'n bietjie van die grootstes. Wat was die grootstes wat jy al gevang het? Die grootste forel wat ek al gevang het was 2.6. So. 2.6 kg. Ja. Maar dit het ook net een keer. Maar 2.6 is groot vir 'n forel. Ja, nee, hy was mooi groot geweest, ja. Ja. Enig iets oor 'n kilogram? Dink ek is 'n lekker vangs. Ja. Maar ek hoor die kilogram is die ouetjies wat lekker braai. Hulle proe lekker. Die grootes proe nie so lekker.
Dus die vissermanne sê, pan, a pan size. Ja, pan size, a pan grootte. Pan ja. Size. Hulle is die beste. Nou ja, ek dink vir die natuur, as jy grootiekie vang, neem 'n foto, en dan sit jy maar net weer terug vir die volgende ou. As jy hom wil braai, dan hou jy daai 1 kilogram uit pan groot is. Kyk, as 'n mens gaan golf speel, dan speel jy vir een van twee redes. Die een is, jy gaan speel om te wen, of jy gaan speel om dit te geniet. Ek dink so myself te met visvang. Een mens staan hier so en een mens moet nie vergeet om die natuur om jou te geniet en nie die rustigheid. Ja. Nie altyd te bekommerd te wees oor wat jy vang. Maar ons mans is ons maar kompeterend, jong. Ja, dis waar het gaat. Ek probeer nou die hele tijd verder as jy gooi. So ons bly nou hier tot ek een het wat ver is. Ok, so ek sal nou moet weer gooi. Was dit hy daai? Ek denk daar is gooi. Moet jy bykie extra lijnie kry? Ja, ek gaan ook. Ek staan daarom nie in die gevaarzone nie. Jy sien, dit is nou die windbaan teen my nou. Ja. Die wind het nou net opgekom, jy sien. Daar is hy. Ek sal daar nou maar so drol vat. Nee, ek dink is 'n goeie ene daai. Dan jou intrek aksie. Ek het nou al gehoor van 'n Piet my vrou intrek aksie, dis 'n 1, 2, 3, so kort, kort, lang, Piet my vrou, Piet my. Maar dan so 'n bietjie die swem van 'n vis namaak, is daar 'n spesifieke aksie waarin jy, ja, wat jy gebruik? Ja, ek gebruik maar verskillende tegnieke. Partyke gebruik ek kort trekkies, lang trekkies, ja. Vir ander om maar so, ek nie regtig een tempo waarmee ek kom. Ja. Jo, dit is regtig lekker salig hierso. Op jou langskloof. Ja, selde met die maan wat daar bo is, is dan maar een besonderse uitsig wat ons hierso het vanoggend. Prachtig. Jelton, dit was nou aangenaam geweest om so oggend saam met jou te spandeer. Baie dankie. Ek vertrou jy gaan nog die 2,8 kilogram volgende keer uithaal. Baie dankie, nee, was vir het plezier. Baie dankie. Lekker dag. Volgende week kuier ons verder met Kobus Kombrink, die eienaar, en gesels onder andere oor die ontstaan van die damme, ons ry ook perd, en ek moet besluit of ek die koue water van die waterval gaan ander. Tot dan, onthou om ja te sê vir avontuur.